Ai, goed, graad 8. Nou gaan ons aan met die breuke en julle weet natuurlik, as julle nie breuke kan doen nie, gaan julle baie sukkel verder. Die eerste een is 7/8 minus 3/4. Goed, nou moet ons kyk, waar kan 8 en 4 ingaan? Ok, as ons na 8 kyk, is dit 8, 16, 24 en so. 4 is 4, 8, 12 en so voort. So ons sien dat ons gaan 8 moet gebruik. Nou hierdie eerste een is reeds op 8, maar nou moet ek sê 4 maal wat gaan vir my 8 gee, want my breuk gaan mos nou 8 wees. Nou kom ons kyk gou. Dan sien jy 4 maal 2. So hierdie een is op 8, hy is nie probleem nie, maar die tweede een moet jy 4 met 2 maal, dan gaan jy 3 ook met 2 moet maal, en dan kry jy dat jy het nou 7 minus 3 maal 2 is 6, en dit gee vir jou 1/8. Die volgende een, nommer 10, kan jy self probeer. Dan kom ons by nommer 11. Nommer 11 gee vir jou 1 en 5/6 minus 1 en 1/4. Goed, nou sê jy 6 maal 1 is 6, plus 5 is 11 op 6. 4 maal 1 is 4, plus 1 is 5 op 4. Goed, nou moet jy kyk, waar kan 6 en 4 ingaan? So nou skryf ons die 6 is 6, ons skryf hulle veelvoude neer. Kom ons maak het net met 'n ander kleur. So jou veelvoude is 6, 12, 18, 24. 4 sin is 4, 8, 12, 16. Nou sien jy, jy het 12 waar al twee kan ingaan. Nou sê jy 6 maal wat is 12, so 6 maal 2 is 12, dan maal jy hierdie een onder en bo met 2. En dan sien jy, dan vra jy vir jouself, en 4 maal wat is 12, so 4 maal 3 is 12, so jy gaan hierdie een bo en onder met 3 maal. En dan gee dit vir jou, jou gemeenskaplike noemer is 12, so 11 maal 2 is 22, minus 5 maal 3 is 15. So 22 minus 15 is 7 op 12, en dit is dan jou antwoord. Goed, nou gaan ons aan en ons kyk na nommer 13. By nommer 13 het jy 3½ minus 1 en 3/4 minus 1 en 1/3. Goed, maak hom nou eers onegte breuke. En jy weet mos 2 maal 3 is 6 plus 1 is 7, so dit gee vir jou 7 op 2. Minus 4 maal 1 is 4 plus 3 is 7 op 4. Minus 3 maal 1 is 3 plus 1 is 4 op 3. Nou moet ons kyk, wat gaan ons gemeenskaplike noemer wees? Nou skryf ons 2 se veelvoude neer, en kom ons doen dit nou maar sommer in 'n ander kleurtjie. Ons sê, nee, ons gaan nie daai kleur, maar ons sal hom sien. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. En 4 is 4, 8, 12, 16, 20. En 3 is 3, 6, 9, 12, 15. Nou die eerste een wat in al drie voorkom is 12. So hier het jy 12, hier het jy 12 en hier het jy 12. So jou noemer gaan 12 wees. Nou sê jy vir jouself, jy kyk na die 2. 2 maal wat is 12? En jy kyk na die 4. 4 maal wat is 12? En jy kyk na die 3. 3 maal wat is 12? Goed. So nou kyk ons en skryf dit nou sommer in 'n ander kleur. 2 maal 6. 2 maal 6 is 12. So met ander woorde, hierdie een gaan ek maal 6 en maal 6. Dan 4 maal 3 is 12. So hierdie een gaan ek maal 3 maal 3. En 3 maal 4 is 12. So hierdie een gaan ek maal 4 maal 4. Ok, 7 maal 6 is 42, minus 7 maal 3 is 21, minus 4 maal 4 is 16. Dan werk ek het uit, jy kan het maar op jou sakrekenaar ook uitwerk as jy nie goed is om optel en aftrek te doen nie. Dan sê ons 42 minus 21 is 42 minus 21. Ok, 42 minus 21 is 21, minus 16 is 5. Goed, het julle hom? Nou, ons gaan nog 'n voorbeeld doen. Kom ons kyk na nommer 15. Nommer 15 gee vir jou 2 en 1/5 minus 1 en 3/10 minus 2 en 7/20. Minus 2 en 7/20. Nou maak julle mos eers die onegte breuke. So dit gee 5 maal 2 is 10 plus 1 is 11 op 5. Minus 10 maal 1 is 10 plus 3 is 13 op 10. 20 maal 2 is 22 plus 7 is 27 op 20. Goed, nou moet ons kyk. Nou kyk ons na die veelvoude van 5. Nou het jy 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Goed, nou kyk ons na die veelvoude van 10, 10, 20, 30, 40. Nou kyk ons na die veelvoude van 20, 20, 40, 60. Goed, nou kyk ons watter een kom eerste in al drie voor. Dan sien jy die eerste een wat in al drie voorkom is 20. So met ander woorde, nou gaan jou noemer 20 wees. So jy gaan nou iets op 20 hê. Goed, nou gaan jy moet uitvind. 5 maal wat is 20? 10 maal wat is 20? Ek kyk nou natuurlik na die noemers. En 20 maal wat is 20? Ok, 5 maal 4. So hier moet ek dan bo en onder met 4 maal. 10 maal 2, so hier moet ek dan bo en onder met 2 maal. 20 maal 1 is 20, so hy bly dieselfde. So jy het nou 44 op 20. Minus 13 maal 2 is 26 op 20, minus 27 op 20. Goed, en dan gaan jou antwoord wees, jy kan maar met jou sakrekenaar werk. Jy kry 44 minus 26 is dan 18 minus 27 is minus 9 op 20. En dit is dan jou antwoord.